Die soektog na Hannah raak al hoe meer desperaat. Joe en Petrus verhouding begin uitmekaar val en Tertius staan voor groot drama by die hospitaal en by die huis. Kom ons kyk wat wag hierdie week op Binnelanders van 23 tot 27 Maart 2026. Dis Jacques en jy kyk JV Praatjies. Vir al die drama, geheime en groot onthullings, teken in, druk die klokkie en kom ons begin. Maandag 23 Maart 2026. Die soektog na Hannah raak al hoe meer dringend. Louis en Naomi raak desperaat om haar op te spoor en die spanning begin wys hoe ernstig die situasie is. Intussen onthul Jackie en Freek hul plan. By Binneland self ontdek Elise iets verrassend oor haarself wanneer sy begin glo sy het uiteindelik haar ware roeping in die lewe gevind. Ai Elise, hierdie gaan nie goed eindig nie. En Nicolette besluit om 'n vriend te kontak om te help met die soektog na Hannah. Hoekom dink ek dit gaan dalk Dani wees? Dinsdag 24 Maart 2026. Joe en Pietro besef hulle is glad nie op dieselfde bladsy oor hul toekoms nie en dit laat groot spanning tussen hulle ontstaan. Freek hoor intussen meer oor Hannah se oom Ad, wat moontlik 'n belangrike rol in die storie kan speel. En by die hospitaal bars die bom wanneer Tertius uitvind van die nuwe paramedikus lounge by ongevalle. Iets wat hom absoluut woedend maak. Pas op Ella, hier kom 'n ding. Woensdag 25 Maart 2026. Die druk begin nou regtig op Tertius wys. Hy sukkel met konflik by die werk en by die huis en dit lyk of alles rondom hom begin in mekaar stort. Naomi maak intussen 'n baie persoonlike en emosionele belydenis aan Ella wat kan verander hoe mense die hele Hannah situasie sien. En Pietro begin twyfel aan haar eie gedagtes wanneer dit voel asof haar kop met haar hart speletjies speel. Donderdag 26 Maart 2026. Tracy erken dat haar huwelik met Tertius baie moeiliker is as wat sy ooit verwag het. Die spanning tussen hulle raak al hoe meer sigbaar. Intussen ontvang Ad 'n ontstellende telefoonoproep wat moontlik groot implikasies vir die Hannah storie kan hê. En die konflik tussen Joe en Pietro raak nog erger. Hierdie verhouding is duidelik in groot moeilikheid. Vrydag 27 Maart 2026. Die week eindig met groot emosionele oomblikke. Tracy probeer alles in haar vermoë doen om haar huwelik te red, maar dit is duidelik dat dinge nie maklik gaan wees nie. Naomi voel dat die mans nie die Hannah situasie ernstig genoeg hanteer nie, wat nuwe spanning veroorsaak. En Annetjie glo dat Elise uiteindelik die rede is vir die konflik tussen Joe en Pietro. Dit lyk dus na 'n baie intense week op Binnelanders met die soektog na Hannah wat almal raak, verhoudings wat onder druk is en groot drama by die hospitaal. Laat weet my in die kommentaar, dink jy Hannah gaan gevind word en kan Joe en Petrus verhouding nog gered word? Moenie vergeet om in te teken vir meer Binnelanders voorskoue elke week nie. Ek sien julle in die volgende video hier op TV Praatjies.